Kom ons kyk na die verwantskap tussen die prys van 'n skatkiswissel en die rentekoers. Nou, 'n skatkiswissel is 'n instrument, ons noem hom 'n TB, 'n instrument wat die staat uitreik om sy besteding te finansier. En wat op hierdie skatkiswissel aangedui word is sigbaarde. Kom ons onderstel dis R100.000. Nou hierdie R100.000 beteken dat die skatkiswissel, as jy hom nou vandag koop, ek gaan nou baie vereenvoudig en sê okay, jy hou hom vir 'n hele jaar en jy gee hom terug vir die regering, dan betaal hulle jou R100.000. Dis wat die skatkiswissel beloof. Hy beloof nie 'n opbrengs nie, hy beloof om R100.000 te betaal aan die einde van 'n jaar. Nou, die eerste vraag is, sal jy vir hierdie skatkiswissel R101.000 betaal? Die antwoord is nee, want as jy R101 betaal, kry jy net R100 terug. So sal jy ook nie sommer baie maklik R100.000 vir hierdie skatkiswissel betaal nie. So wat gebeur is, die staat reik hierdie skatkiswissel uit en in die mark word die prys van die skatkiswissel bepaal. Ons sal later kyk wat bepaal die prys van 'n skatkiswissel. Op hierdie stadium kyk ons net wat is die verwantskap tussen die skatkiswissel en die rentekoers. Kom ons veronderstel jy betaal R98.000 vir hierdie skatkiswissel. So, dan gaan ons kyk wat is die opbrengs wat jy na 'n jaar kry. So met ander woorde, jy koop hom vir R98.000 en dan verkoop jy hom terug aan die regering vir R100.000. So jou opbrengs sal wees die sigbare R100.000 minus die prys wat jy betaal het gedeel deur die prys wat jy betaal het vir hierdie skatkiswissel. Nou dit is gelyk aan 2000 gedeel deur 98000 gee vir jou 2.4%. So jou opbrengs op hierdie skatkiswissel wat vir jou 98000 betaal het, jy kry dan betaling van 2000 as opbrengs, gee vir jou 'n 2.4% opbrengs. Maar kom ons veronderstel jy betaal R95.000 vir die skatkiswissel. Nou is jou opbrengs R100.000 sigbaarde minus die R95.000 gedeel deur die bedrag wat jy betaal het, R95.000. En dit gaan vir jou gelyk wees aan 5.3%. So wat jy kan sien nou, na mate die prys van die skatkiswissel toeneem, dan daal die opbrengskoers, in hierdie geval die rentekoers. So daar is 'n negatiewe verwantskap tussen die prys van die skatkiswissel en die opbrengskoers, die rentekoers.